Presidente, eerste ministers en politici moedig ons aan om vir die omgewing te sorg. Maar aangesien die Bybel duidelik sê dat hierdie ou wêreld binnekort sal verbygaan en dat 'n nuwe een sy plek sal inneem, moet Christene minder omgee vir die omgewing? Glad nie. Selfs voor ons skepping het God ons rentmeesters gemaak, nie eienaars nie, van alles wat hy geskep het. Laat ons mense maak na ons beeld. Hulle moet heers oor die visse in die see, die voëls van die hemel, die vee, al die wilde diere en die aarde en al die klein diertjies wat oor die aarde beweeg. Rentmeesterskap sluit in om vir ons eie liggame te sorg en om al die hulpbronne te bestuur wat God aan ons toevertrou het, insluitend ons tyd, ons skatte en die wêreld rondom ons. Die natuurlike omgewing, gemerk met die Skepper se vingerafdrukke, weerspieël sy grootheid en krag. Al is dit besig om te verval, dikwels omdat ons dit nie beskerm nie, bly dit een van die mooiste uitdrukkings van sy liefde. Ons sorg vir die natuur uit respek vir die Skepper en eienaar. Ons leer kinders om die omgewing te respekteer, nie net wanneer ons tydens die Sabbattyd neem om God se skepping te geniet nie, maar ook wanneer ons hulle aanmoedig om die blomme te pluk, takke af te breek of rommel te strooi nie, om diere te beskerm, plante te versorg, energie en water te spaar en die natuur skoon te hou. God se handtekening is oor die hele aarde geskryf, en wanneer ons 10de en belofte offergawes teruggee, bevestig ons geloof in God as die Skepper, eienaar en voorsiener van alles. Dit wys ook dat ons die heilige rol aanvaar wat hy aan ons gegee het, om wyse en getroue rentmeesters van sy gawes te wees, insluitend die natuurlike wêreld. Terwyl ons 10de en belofte offergawes teruggee, laat ons begeertes laaste stel en God eerste.